Ek wil vir julle sê, sien julle hierdie Bybel? Sien julle hierdie Bybel? Volgens die titelaktes van die woord en die boek Genesis, het ons God, die God van Abraham, Isaac en Jacob, hy is ek is, koning van volke van nasie, wat gister, vandag, morgen altyd dieselfde is. Ons God, volgens die Bybel, volgens die kontrak, die titelaktes van hierdie woord in die boek Genesis, het ons God alles en almal geskape, die seën alles daar in die land en alles daar op die hemel, alles daar bo, elke korrelkie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die seën alles daar in die land en alles op die hemel, alles daar bo, elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape, dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te lewe, dit was hulle eie keuse om nie onder Godse gesag nie te buig. En ons Vader in die hemel het vir Satan uit die hemel uitgewerp, vir hom en 1/3 van die engele, en soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, vriend en vriendin, familielid, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. En ek wil vandag vir jou sê, ons moet dit nie toelaat nie. Ons moet dit nie toelaat nie. Ek wil hê jy moet saam met 'n mens, jy moet saam met my vas staan. En weet dat hierdie Bybel, hierdie boek, wat hierdie Heilige Gees geïnspireer is, 'n kontrak is. Die titelaktes volgens die evangelie van die skepping van God, die enigste ware God wat daar is. Hierdie is jou kontrak wat vir jou sê, weet jy wat? Ons God het alles en almal geskape, hy die mens as beeld van God geskape, en hy het gesê, dit is goed. En volgens hierdie Bybel, volgens die Bybel, het Satan en sy bose magte, maak nie saak hoe hy homself deur watte God, watte geloof ook al manifesteer nie, hy het absoluut niks in hierdie wêreld geskape nie, niks. Die wêreld, Jesus Christus het hom gaan oorwin aan die kruis, en aan die kruis het hy uitgeroep, dit is volbring, vir my die grootste oorwinningswoorde wat daar is in die hele Bybel, en ek gee vir Satan geen eer en erkenning, my waar is te sê, gee God ons die vermoë, die krag en gesag, om op slange en skerpioene te trap en om bose magte uit te dryf. En ek wil vandag vir elkeen van julle wat 'n Christen is, wat glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, die drie-eenige God, die enigste ware God wat daar is, hou vas aan hierdie kontrak. Hierdie kontrak sê vir jou dat alles wat jy voor jou sien, maak nie saak waar dit is, wat dit is nie, ons God het alles en almal geskape. Volgens kontrak behoort alles en almal aan hom. En Satan probeer iets wees wat hy nooit kan wees. Ja, verstaan my punt mooi, Satan ken vir God. Satan was in die hemel gewees en hy het homself so hoog en arrogant probeer ag om homself bo God te probeer stel. En ons Vader het vir hom 1/3 van die engele uit die hemel uitgewerp. Vandag nog probeer hy iets wees wat hy in sy hele lewe nooit kan wees nie. Ja, hy het baie mense mislei, baie mense geestelik blind en doof gemaak. As ons vandag na skaal kyk, dan lê die skaal oor na hom en sy bose koninkryk toe, omdat hy die kerke geïnfiltreer het, om soveel mense geestelik blind en doof is, en hy het soveel mense blind en doof gemaak, en soveel wrok en kwaad en haat in die harte van mense kom bou. Maar ek kan vandag vir sê, vir ons God is niks onmoontlik nie. Ek wil vandag vir julle sê, hou vas aan hierdie kontrak, hou vas aan hierdie Bybel. Hierdie Bybel sê vir jou dat ons God alles en almal geskaap het. En weet wat sê hierdie Bybel vir ons? Weet wat sê hy vir ons? Daar waar dinge soms staf gaan, wat Satan geestelik aanval, of wat hy vleeslik deur mense aanval, dis wie en wat hy is. Alright, hierdie Bybel staan vas op hierdie woord. Hierdie Bybel sê vir jou wat vandag na my luister, ons Vader sê deur my, sy Heilige Gees wat in my lewe, sê vandag vir jou, ek sal jou nooit los, jou nooit verlaat nie. Weet jy wat het ons God vir Abraham gesê? Al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal hy daai dorp, daai stad nie verwoes nie, vernietig nie. En dit wat ek en jy moet op vas staan, dit is waarop ons God aan sy beloftes moet, ons moet hom herinner aan daai beloftes. Ons is die wagte op die mure. En ons moet God herinner aan daai belofte. Here, gaan deur Suid-Afrika, gaan Kaapstad toe, gaan Durban toe, gaan PE toe, gaan Pretoria toe, gaan daar na Pietersburg se kant toe. Here, ons vra dat U elke dorp sal besoek, elke dorp in Suid-Afrika, elke provinsie.
En u kan gaan kyk of u 10 regverdiges binne daai dorp, binne daai stad kry. En as die Here in 'n klein dorpie soos Katoe of Olifantshoek of Lady Smith of Belfast, as die Here 10 regverdiges binne daai dorp kan kry, dan sê sy woord, sy Bybel vir jou en vir my, ek sal daai dorp, daai stad nie verwoes nie, vernietig nie. En ek wil vandag vir jou wat vandag na my luister, staan vas op hierdie kontrak. Herinner God aan sy beloftes. En as jy klaar gebid het vir Suid-Afrika, sal daai beloftes klaar opgeëis het, dan ga jy na die volgende land toe. Dan ga jy na die Afrika kontinent toe. As jy klaar is daar, gaan jy na Israel toe. As jy klaar is daar, dan gaan jy na die rest van die wêreld toe. Australië, Nieu-Seeland, Engeland, Ierland, Wallis, Frankryk, Amerika. Gaan daar na Israel toe, gaan daar na Iran toe, gaan daar na Egypte toe. Gaan na elke land toe, bid vir jy dat hy na elke land toe sal gaan. En in daai land, elke dorp, elke provinsie, elke stad. En pleit op jou knie vir God. Staan vas op my beloftes, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Want die een liggaam van Christus is nie tot Suid-Afrika beperk nie. Dis oor die hele wêreld is die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En die woord sê, as een het lei ons allemaal saam, die hand kan die voet verwerp, die oor ook hier die nees, om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. Alright, as jy jouself verloon het, dan gaan dit nie meer oor jou nie, dit gaan oor jou medebroers en sister, dit gaan oor die koninkryk van God. En dit wat ek vandag vir jou sê, jy moet intree, jy moet bid, jy moet staan op hierdie kontrak. Jy staan, hier is 'n kontrak wat Satan nie kan verbykom nie. Hy kan dit probeer opeis, hy kan probeer daarop trap, hy kan homself probeer hoor ag met sy hoogmoed en al. Maar hierdie kontrak sê vir jou, God kan maar judge en oordeel daar in die hemel. Satan het niks hier verloor, hy probeer iets wees wat hy nie kan wees nie. En ek wil vandag weer sê vir ons, God is niks onmoontlik nie. Hy is die God wat die onmoontlike moontlik maak. Hy is die God wat die see kan oopkloof. Een God wat geestelik en vreeslik vir ons pad recht hier die see kan oopmaak. En dis my gebed, laat die Here 'n bonatuurlike wonderwerk, nie net in Suid-Afrika sal doen nie, maar in die hele Afrika kontinent, die hele wêreld, dat die Here bonatuurlike wonderwerk sal doen, in elke dorp, elke stad, elke kerk, elke provinsie, elke dorp, iets wat so massief en groot is, dat geen mens die eer en erkenning daarvoor kan ontvang, behalwe ons broer en koning Jesus Christus nie. So twee dinge vandag, wil ek vandag vir jou vra, hoe lyk het as die Here jou kom haal? Wat los jy agter vir jou kinders, vir jou vrou, vir jou man? Wat los jy agter vir jou familie en vir jou kinders en kleinkinders en agterkleinkinders? Wat los jy agter vir jou medelandsgenote onder wit, bruin en swart? Wat los jy agter as Christenkind van God? Alright, dis die eerste vraag. En die tweede ene wat ek vir jou agterlaat, is maak seker jy ken die kontrak. Satan het nie 'n antwoord vir hierdie Bybel nie, want dit is deur die Heilige Gees geïnspireer. Hierdie is jou kontrak. Hierdie is die woord waarop jy staan as jy Bybelstudie doen. Hierdie is die kontrak waarop jy staan, wat jy sê, Here, kom eis op wat aan u behoort. Ja, Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad, wat hy soek dood, bloed te vernietiging. Hy pleit by God dat hy genadig sal wees, dat hy sal opeis wat aan hom behoort, dat hy, sy naam is op die spel. Hoekom moet Satan ons bespot en uitlag en uittart en vra waar is julle God? Staan op hierdie kontrak, vandag hou hy partytjie, miskien gaan het vandag goed met hom in sy bose koninkryk, want hou lekker partytjie, ons sien al die moorde, ons sien al die verkrachtings, al die egskeidings, ons sien hoe skelle mense is met finansies en geld, hoe steel hulle geldwasery, hoe korrup alles is, hoe wetteloos mense is, hoe hulle rondhoer, hoe hulle rond suip en dronkenskap verdrink, Vrydag en Saterdag aande, ons sien hoe hartelik mense teenoor mekaar is, liefdeloos, onverdraagsaam. Ek wil vandag vir jou sê, op die oomblik, hou Satan lekker partytjie, wat baie mense is geestelik blind en doof, en baie van ons wat Christene is, verstaan nie die mag en krag wat binne en om ons lewe nie. Baie van ons maak God se Heilige Gees net so piepklein, sien jy so klein, maak jy vir God se Heilige Gees. Ek wil vir jou sê, hy is massief groot. In Johannes 14:12 sê die woord, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Staar op die belofte van die woord. Hou vas aan hierdie kontrak wat vir jou sê, as Christenkind van God,
behoort alles voor jou. Alles behoort aan jou God. Ja, ons is net keiergaste, net vreemdeling in hierdie wêreld. As jy jou Bybel goed en reg verstaan, jy's net 'n keiergas, net 'n vreemdeling. Alles wat jy voor jou sien is tydelik, dis nie vir ewig nie. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir jou wins. Maar die Here leer vir ons, maak vir jou skatkis in hemel by mekaar, waar mot en roes dit nie kan laat vergaan en diewe nie kom en dit steel nie. Alright, Bybel, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar. Ons sal gehaat word hier op die aarde, want ons is nie meer deel van hierdie wêreld nie. Maar weet jy wat, jy bly 'n wag op die muur en jou gebede dra krag. Jou gebede dra krag. Bid vir ons hospitale, bid vir ons skole, bid vir ons universiteite, bid vir ons regering. Bid vir ons parlement, ons polisie, ons weermag. Bid vir die mensdom, landsgenote, wit, bruin en swart. Vergewe hulle God, dat hulle weet nie wat hulle doen nie. Tree in as wag op die muur. En spreek lewe, seën en voorspoed. Moenie negativiteit en dood en vervloeking spreek en deel wees van 'n probleem nie. Jou God is massief en groot en al wat God van jou verwag is om so Simon Petrus uit die boot uit te klim met sterk geloof. Want as jy swak geloof het en al hierdie wêreldse goed trek jou af, gaan jy sink, jy gaan verdrink. As jy op daai water stap in geloof, sal jy die oorwinning behaal. Sal God jou laat triomfeer, juis oor die vyand wat jou val soek. So onthou dit altyd in jou lewe, staan op daai kontrak en weet jy, jou God, die enigste ware God wat daar is, die God van Abraham, Isak en Jakob, dat hy die enigste ware God is, die skepper van hemel en aarde, daar's niks, daar's niemand anders soos hy nie. En ja, hy het sy seun gestuur, God het mens geword deur Jesus Christus, en aan hom het God volle mag en heerskappy gee in hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18. Hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seël te breek, hy wat is en wat was en wat kom, staan op daai belofte, staan op daai woord en gee jou alles vir die Here Jesus Christus.